Ons gesels oor vyande van die hart en vandag spesifiek oor magsige. Markus 10, 42, 45. Julle begeer 'n posisie om te heers. Julle weet dat waar jy ook al gaan, iemand met meer gesag oor jou gaan heers. En hulle gesag uitoefen of dit afforceer op jou. En vers 43 sê, so moet dit nie wees nie. Weet julle dan nie dat julle tog slawe sal bly nie? Julle dink julle gaan vry wees en gedien word. Iemand anders gaan jou nog steeds instruksies gee en jou beheer. Dit is 'n eksterne beheer van buite. Jesus verwys na die werklike dryfkrag agter hulle groot wil wees. Die eintlike dryfkrag van hulle wil is dat hulle groot en belangrik wil wees. Hulle voel hulle is nie goed genoeg nie. Die disippels was nie goed ingelig oor wat hulle wil nie. Hulle het gedink die pad na posisie is om die parlement te haal, die guns wat Jesus aan hulle moet bewys, met sy kontakte. Dit het nie eers by hulle opgekom dat hulle posisie wou bekom, sonder om daarvoor te werk of diens te doen nie. Hulle het posisie gesoek van die 2 van hulle en nie al 12 disippels nie. Johannes en Jakobus wou die manne van die uur wees, groot van aansien, en iets vermag sonder enige insette. Dit het woede gewerk by die ander 10. 'n Parlementpos het sekere kriteria en kwalifikasie vereistes. Daar is vereistes aan verbonde. En selfs dan sê Jesus, sal daar nog steeds iemand wees wat oor jou heers. Dit sal en kan nie nou jou behoefte en begeerte bevredig nie. Jesus sê elders, ek gaan om vir julle op my manier 'n plek te berei. Kom ons begin sommer hier. As jy groot wil word, sê Jesus, moet julle 'n dienaar wees. As jy eerste wil wees, moet jy almal se slaaf wees. Kom ons kyk na die emosies agter hulle versoek. Wat het dit gedryf? Dalk soek hulle om vinnig in beheer te wees of te domineer. Dalk was hulle gefrustreerd omdat Jesus so lank vat om die Romeine te ontroon en beheer oor te vat. Ons sien dat hulle optrede woede onder die ander 10 laat ontstaan. Dalk was daar jaloesie omdat dit sou meen dat hulle onder Johannes en Jakobus sou moes dien. Dalk het dit gevoel asof Johannes en Jakobus hulle voorgespring het. Jesus kalmeer die situasie deur aan hulle die ware, regte manier te verduidelik. Elkeen wat onder julle baie groot wil wees, moet eers jou mededisippels bedien en aan hulle 'n diens lewer. Trek 'n voorskot aan, sê hy. Jesus verklaar dat bediening begin by die wat die naaste aan jou is, jou huisgenote, jou geloofsgemeenskap, jou vriende. Dit stop nie hier nie. Die onder julle, die 12 met ander woorde, wat eerste wil wees en dit nou kies soos wat Johannes en Jakobus dit doen, moet dan eers almal se slaaf, die ander 10 se slaaf wees. 'n Dienskneg, die hakel is die woord, gee en bedien met wat hy het, uit eie wil. 'n Slaaf egter, doelloos is 'n ander woord, reageer op opdragte en bevele en het nie 'n wil nie. Hy behoort nie aan homself nie, hy het niks van homself nie, tyd is nie syne nie. Dis 'n lewe wat reageer op eksterne insette, bevele en opdragte. Ek wonder wie van die 12 het dit gekies. Wat sou jy kies? Om belangrik te wees? Of om te dien uit vrye wil? Of gedwing word om te dien? Ons gesels môre verder. 'n mooi en 'n gewillige dag vir jou.